Dit is tyd vir vanoggend se koerant en media bespreking en ons verwelkom vir Jana Marks. Goeiemôre Jana. Môre Elsa. Goed, ek dink ons gaan sommer begin met voorbladnuus en dan ook Beeld en die Burger. So Jorna, is jy gereed daarvoor? Ja, ek kan jou hoor vir Jana. Ek kan haar nie hoor nie, so ons gaan dit nou uitsorteer. Maar Jana, ek dink begin vir ons met daai voorblad storie. Gaan absoluut so maak. Dit is lekker om 'n bietjie vir 'n slag nuus te hê wat nie net onluste verwant is nie, nee. So die hoofnuus vandag is die OVK, die verkiesingskommissie, dink daaroor om dalk die plaaslike verkiesing uit te skuif. Die verkiesingskommissie sê hy sal eers die verslag van die oud adjunk hoofregte die gaan Mosenekie bestudeer en die belangrikste belanghebbendes dis raadpleeg voordat hy finaal besluit of hy die plaaslike verkiesing van 27 Oktober gaan uitstel. En dan is daar 'n paar dinge wat Mosenekie aangevoer het. Ons weet nou hy was adjunk voorsitter van die kommissie by die 1994 die eerste verkiesing. Hy het byvoorbeeld of hy moes bepaal of hierdie verkiesing regverdig gaan wees as dit in die COVID tyd sou aangaan. Nou van die groot probleme hier is maar net die politieke partye kan nie lekker adverteer nie. Hulle kan nie noodwendig digitaal die stemme werf wat hulle normaalweg in persoon sou kon werf nie. En die pandemie pootjie maar eintlik hierdie verkiesing. So dis nou wat Mosenekie bevind het en die kommissie moet daaroor besluit. Dan is die DA glad nie gelukkig daarmee nie. Hulle voel die verkiesing kan steeds aangaan as die protokolle toegepas word. Die ANC is snaaks genoeg ook nie gelukkig hiermee nie. Action SA ook nie. Waar die IFP en die EFF en Good partye weer gesê het ons dink hierdie is die beste plan. Mens wil ook nie hê die virus moet verder versprei nie, nê, maar dit is definitief maar 'n probleem wat mense oor die verkiesing in 'n demokratiese land begin praat. Definitief, ek stem heeltemal saam. Goed, dan kyk ons na bladsy 2 van die Beeld. Uitstel in Zuma saak is klein prys om te betaal. Ja, die aansoek wat Zuma gebring het en dit is nie dis nie die korrupsie saak self nie. Dit is om hierdie staatsaanklaer, hulle praat van recuse om hierdie staatsaanklaer advokaat Billy Downer te kry om te onttrek uit die saak uit. So die regter het uitspraak gelewer en die uitstel van 2 weke gegee vir hierdie aansoek om aangehoor te word. En ek stem nogal saam met wat Dr. Llewelyn Kerloos hier sê. Hy sê die regter het in hierdie uitspraak so bietjie gevat en so bietjie geneem en so bietjie gegee, nê. Hy het nou wel vir Zuma gelyk gegee, maar aan die ander kant kan Zuma se regspan nie nou aansoek doen om teen hierdie uitspraak te appeleer, want hy het presies sy sin gekry. En ons weet nou al lank al daar's die gerugte dat Zuma die saak wat sy regspan die saak probeer vertraag. So hierdie is nou eintlik 'n mooi manier om die saak so klein bietjie aan te help. Goed, Jana. Dit sal in Augustus voorkom. Ja, en dan iets waaroor daar al vir 'n geruime tyd bespiegel word, is 'n kabinetskommel of 'n kabinetskommeling en die moontlikheid daarvan, maar ek sien hierso 'n skommelkabinet vra DA. Ja, kyk, ons het nou die laaste ruk weer 'n klomp media konferensies bygewoon en daar het ministers nie net die president nie, maar ook mekaar weerspreek. En die DA voel nou dit is nou sommer 'n finale of 'n goeie plek om te begin met kabinette skommel om van ministers ook ontslae te raak wat dalk nou nie dalk nie president se kamp is nie. So ek lees hom hierso, terwyl Suid-Afrikaners nog tot verhaal probeer kom na die geweld op KwaZulu-Natal en dele van Gauteng, weerspreek ministers mekaar steeds oor wat presies dit was. President Cyril Ramaphosa het Vrydag gesê dit was gekoördineerde en goed beplande aanval op Suid-Afrika se demokrasie wat klaaglik misluk het. Ek onthou nogal daai baie kwaai toespraak. Maar die minister in Nosiviwe Mapisa Akula, minister van verdediging en militêre veterane en Ayanda Dlodlo, minister van die staatsveiligheid, het hom weerspreek. Nou as ons praat hier van weerspreek, moet besef president Ramaphosa as die opperbevelvoerder van die weermag. So sy minister van die weermag weerspreek hom nou. En daar was nou 'n heen en weer oor die storie en gister het die minister van verdediging weer gesê die president het gepraat en sy stem eintlik met hom saam. Sy is bo verdenking, maar daar is gerugte dat wanneer hierdie kabinet geskommel word, sy miskien ook die trekpas sal kry saam met Dlodlo. Ja, dit is 'n bietjie babelse verwarring, maar die groot vraag wat by my opkom is as ons praat van kabinetskommeling en ek sien daar's baie mense op Twitter wat ook wonder, is waar is ons adjunk president?
Hy is vinnig Rusland toe vir 'n mediese, weet nie wat nie, behandeling. Ek dink hy is nog nie terug nie. Maar is ook die laag lenste visiepresident dat ek in 'n lang tyd gesien het. Ek sou nou eintlik dit geskuif het as mens kon en Ronald Lamola het sommer ons visiepresident gemaak het, want ek dink hy is ons volgende president. As 'n bietjie 'n jong man. Maar dit is, ek weet enig iemand waar is hy? Wel, sover ons weet, is hy nog in Rusland. En weet jy wat? Dis oké. Okay. Ek nie, ons het genoeg op die oomblik wat hier aangaan. Dit is oké, maar ek besef, ek dink dit is baie sleg vir hom, ons is oké sonder hom. Ja. Kom ons gaan hom nie Bobby Jaar agter die bult op hierdie stadium nie. Hy is op die stadium nog in Rusland, sover ons weet, is hy mediese redes. Hy is nogal redelik baie die afgelope ruk daar vir om mediese redes, soos hy sê. Ja, ek dink ek is 'n kort waarnemende president ook, wanneer Cyril nie kan instaan nie, maar kom ons los net eers die adjunkpresident waar hy is. Goed, en dan so gepraat van Ramaphosa, hof beslis CR17 fonds se bankstate bly vertroulik. Ja, dit was 'n bietjie 'n sege vir ons president, eintlik nog een. Toe die Pretoria Hooggeregshof besluit het, dit is nie nodig, beslis het, dit is nie nodig dat die bankstate vir sy CR17 verkiesingsveldtog van 2017 openbaar gemaak word nie. Dit was natuurlik 'n aansoek deur die EFF, die hoeveelste koste bevel wat hulle ook weer teen hulle gekry het. En hulle is nou op pad na die grondwetlike hof toe. Ek wonder maar net ook daaroor, want kyk, ons weet die openbare beskermer advokaat Busisiwe Mkhwebane, sy was ook, sy het ook dieselfde saak, tipe saak gevoer. Ja. Sy is ook op die ou en konstitusionele hof toe. En sy het nogal redelik daar slaag gekry. Daai appel van haar het nie geslaag nie. So mense wonder nou of die EFF meer sukses sal hê in 'n soortgelyke aansoek. Ja, dit sal interessant wees om te sien. En ons sien nou die naderdraai van die onluste. Ja, ag weet jy, daar is nou besig om of daar is nou skadebepalings en so aan onderweg. 150,000 poste in KwaZulu-Natal is reeds in gedrang na die onluste. Dis wat nou gister en eergister bepaal is. Net in KwaZulu-Natal word die voorlopige skade van die grootskaalse plundering en geweld op so wat 20 miljard geraam. Dan praat hulle van 150,000 poste wat in gedrang is. En dis inligting van Kobutsu Chaweni, minister in presidentie, wat Dinsdag vir die media hierdie inligting gegee het. Sy het ook bekend gemaak dat die regering nou vol vertroue is dat die situasie volkome in KwaZulu-Natal en Gauteng gestabiliseer het, nadat geen nuwe voorvalle intussen aangemeld is nie. En dis nou alles goed en wel, maar ek het sommer so 'n bietjie vinnig net oor die nuus 'n bietjie paar punte gemaak van wat ons nou al weet. So so wat 50,000 informele handelaars en 40,000 ondernemers is glo geraak hierdeur en 300 banke en poskantore is beskadig. Altesaam met 212 winkels van die Pick n Pay groep en 2 verspreidingssentrums geplunder of die brande beskadig. En daarbey is ook 76 drankwinkels van die groep geplunder, as die Pick n Pay groep geplunder of afgebrand. Hulle stel is redelik goed op die herstelpad. Hulle behoort met die opheffing van die drankverbod behoort hulle weer te kan sake doen, maar dit is daarom verskriklik baie. En dan die Shoprite groep het weer gesê dat hulle 224 winkels skade gekry het. En dan gaan ons vandag ook meer weet wat te Gauteng aangaan. Die parlementêre komitees gaan hier rondgaan en ook die skade hier bepaal, 'n bietjie rand en sent kan kry. Ja. Ek dink amper gister het een van die joernaliste ook gevra tydens hierdie besoek in KwaZulu-Natal, het een van die joernaliste gevra of sommige van hierdie gebiede as rampgebiede verklaar gaan word. So ek dink daar is ook maar 'n proses rakende dit wat nog voor lê, jy weet, om daai presiese skade en die omvang daarvan te bepaal. En ek het ook gesien Jan wat aansluit by 'n vorige storie wat gesê hy 4 vrae oor SA se Armageddon. En dit wat ons ook gevra het, weet wie het nou wat geweet. Jy weet, en dis my baie interessant. Ek dink die gevoel wat mense kry by staatsdiens op hierdie stadium is niemand doen regtig iets nie. Vraas hulle na die Vrystaat kyk. Dis as mense is in poste, maar daar jy kry nie aktief. Jy voel as 'n passiewe, ek gaan nou my kantoor toe, ek doen nou my werk. Mense voel mense doen nie hulle werk nie. En hierdie was op 'n vlak van staatsveiligheid, maar ek dink met dieselfde houding van ag, alles is honkie dorie. Dis nie so lekker, my salaris is so lekker, maar daar's nie jy glad nie vrymoedig, ag jy weet, jy voel nie rustig of rustigheid met die mense in hulle poste nie. So lekker artikel van hom ook wat die vra. Maar Johan, hy self daai wat jy sê, dit is nou weer waar die ministers mekaar ook weer spreek. Ja. Want ons minister van staatsveiligheid het gesê hulle het wel 'n verslag
voor die tyd vir die president gegee, natuurlik word dit ontken. So, mens wonder eintlik wie wat geweet. Ek dink nie mens gaan ooit regtig heeltemal weet, mens kan maar daaroor dink. Ja, nou, ons gaan nou voortgaan met hierdie koerant en media bespreking, so bly gerus ingeskakel daarvoor, as ook jou nuus hoof trek net na die breek. Ons gaan voort met vanoggend se koerant en media bespreking en dit met Jana Marx. Jana, weer eens welkom. Baie dankie, Elsa. Ons kyk na die sakefront en onluste. Wat sal jy daar uitsonder? Ja, hier is nou nogal 'n ding om die mense rekening gehou het nie. So wat 20.000 ton ingevoerde hoendervleis kan weens vertragings en struike op blokke na verlede week se onluste nie vanaf die Durban hawe versprei word nie. En lyk my daar kom nog skepe in. En die probleem is, voordat ingevoerde hoendeprodukte na vervaardigers versprei kan word, moet dit eers in koelkamers geberg word en toetse moet ook eers in laboratoriums daarop gedoen word. Maar die skade aan die hawe se bergingsgeriewe en die vermoë om invoergoedere te hanteer, vertraag nou hierdie proses. Vervoer en logistiek uit Durban se hawe verloop steeds nie vlot nie. Kan jy jou voorstel die klomp skepe met hierdie klomp hoender en die kans dat daai goed kan vrot word? 20.000 ton hoender. Die skade hou nie op nie. Moet jy net over vorige stories sê Freek vir ons, wat ons gewonder het, waar is ons adjunkt president, hy sê Mabuza het so'n bietjie rus nodig. Dis skerp. Baie skerp, so vroeg in die oggend. Goed, Jana, kom eens kyk na COVID-19 nuus. Kan Cyril Effens ophou briek? Oh, ek het baie van hierdie story gehou. My collega Christian Du Plessis het hier sommer direk met prof Helen Rees gepraat. Ons weet, sy is die voorsitter van SAPRA, die Suid-Afrikaanse Gesondheidsprodukte Beheerraad, en sy is lid van Ramaphosa se ministeriële advieskomitee. En dis maar twee dinge, haar CV is eintlik so lank soos 3 nuusberigte. Ongelooflike bekwame vrou. En sy voel, dat president Cyril Ramaphosa maar vir eers sy voet effens van die rem kan lig en sekere maatreëls teen die coronavirus pandemie verslap. En sy sê, ons het met die onluste gesien dat die uitwerking van die pandemie, soos die druk op hospitale, teen die belange van die ekonomie opgeweeg moet word. Ek dink dis baie nigter. Ramaphosa het op Sondag 11 Julie die vlak 4 inperking met 2 weke verleng en almal hou nou asem op oor wat hy moontlik die naweek kan aankondig. Dit sê nogal vir my iets as iemand met haar gesag, met prof Riese gesag, hierdie voorstel maak. En mens hoop dis amper 'n profetiese woord, nê, aangesien sy lid is van hierdie advieskomitee. Beslis. Dan kyk ons na, ek sien hier dit hier aangedui as sagte nuus en dit lyk vir my dis so nogal redelik eksklusief. Maar Sue Pyler is verloof. Ja, Sue Pyler en haar kerel van toe is lekker Zanzibar toe vir vakansie, bietjie wegbreek nadat hulle baie lank weet van sê hulle sê mos ver gevry het. Hy was in die Noord-Kaap en sy in Gauteng en hy is onlangs hierdie kant toe gekom. En sy het eintlik vakansie gaan hou met die idee om te gaan verjaar. En hier vra hy haar toe om te trou. En ag, ek het nou die dag met haar gesels, onderhoud met haar gevoer vir 'n ander projek en sy kan nie uitgepraat raak oor hierdie liefde van haar lewe nie, hoor. Is hulle baie romanties, ek het foto's op Instagram ook gesien waar sy gepost het. Sy sê ook net, jy weet, sy verkies dit so eerder as om net met 'n ring te sit wat meer sy smaak is as myne. En dan praat sy natuurlik van, sy het saam met hom die ring ontwerp. So ag, mens weet seker maar, jy weet, dit kom een of ander tyd, maar dit was nog steeds vir haar 'n groot verrassing, het sy my gesê, toe ek letterlik gister eergister met haar gepraat het. Kijk, sy bly een van my gunsteling atlete. Sy is wonderlik. Nee, ek dink nie. Toe ek nou sê, Sue Pyler, ek oor verloof, toe sien ek dadelik Cupido met sy pyler. Het hulle raak geskiet, deur die hart. Verloof. Ja. Maar gelukkig na verloving, goeie nuus vir hulle, dan volg huwelik. Sterkte, Sue. Is dit al wat jy in hierdie stadium wil deel? Ja. Goed, Jana, so gepraat van atlete, miskien moet ons maar eerder net na rugby toe beweeg en ander sportnuus. Ja, ek weet nie of mense nou hieroor gaan lag of huil nie, maar al 3 leestoetse is nou in die moederstad. Die Springbok se 2de en 3de toetsing van die jaar se reeks in die Britse en Ierse leeu's gaan nou, so Saterdag se eerste kragmeting, in die Kaapstad stadion gespeel word. SARU het na raadpleging met mediese kenners oor die risiko's van die coronavirus se Delta variant inhou, Dinsdag aangekondig dat al 3 wedstryde nou in die moederstad gespeel word. Hulle sê net die risiko om heeltemal heen en weer te vlieg in Johannesburg toe te kom
is net te groot. Hulle bly liewer daar, hulle speel al die wedstryde daar klaar as wat al nou weer 'n probleem is en die wedstryde dan nou nie kan plaasvind nie. Ja, groot teleurstelling vir al die noontjies in Pretoria wat gedink het hulle gaan 'n Britse leeu kan vry in die volgende maand. So jammer nê. Nee. Ja, maar ek weet daar's in Bloemfontein is 'n paar noontjies wat maracas maak, maar ons gaan nou oor daai storie uitbrei nie. Maar ja, dit is 'n bietjie, ek dink is maar net veilig gehou dit op een plek oor corona. Al misloft is 'n bietjie uit en so, ja. En van so gepraat van Britse leeu's, ek sien nou skryf Prins Harry 'n boek. Ja, nee, kyk, hulle sê mos the gift that keeps on giving. Die memoirs wat Prins Harry nie as 'n prins van geboorte skryf nie, maar as die man wat hy geword het, dis nou aanhalings, beloof om een van die staande jaar se topverkopers te wees. Die nuus oor die boek is maandag deur die uitgewer Penguin bevestig wat hoop om die boek laat aanstaande jaar op die rak te hê. Die Pulitzerpryswenner J.R. Moringer is die spookskrywer van die boek waarvan die titel nog nie bekend is nie. En dan sê Harry, ek is opreg dankbaar vir die geleentheid om dit wat ek tot dusver deur die loop van my lewe geleer het te deel. En ek is opgewonde daaroor dat mense eerstehandse vertelling wat akkuraat en getrou aan die werklikheid is, sal kan lees. Maar ek sien wel daar's maar 'n bietjie bekommer daar uit die koninklike geleedere hieroor. Almal was baie verras oor wat met die onthullings in die Oprah Winfrey show gebeur het. En mense wonder wat nou in hierdie boek tevoorskyn gaan kom. Beslis. Ons het 'n paar sekondes oor, maar kom ons kyk net gaan na die laaste storie. 'N Swemmer skeer terug uit Tokio weens flater. Liewe aarde, stel jou voor jy oefen vir 5 jaar vir die Olimpiese spele en dan hoor jy moes nie eintlik daar gewees het nie. Dis wat nou gebeur het met 6 Poolse swemmers wat nog voor die Olimpiese spele begin het, weens administratiewe fout moes teruggaan na hulle eie land toe. Die swemmers wat Sondag na Pole teruggereis het, dreig met regsaksie en doen 'n beroep op die groot baas van die Poolse Swemfederasie om oor die voorval te bedank. Hulle was 'n span van 23 mense. Ek wil graag my diepste rou betoon, het die direkteur van die federasie 'n verklaring gesê. Hy erken die flater, maar sê dis veroorsaak deur 'n begeerte om soveel moontlik atlete en afrigters te laat deelneem. Maar Heng, dis nou 'n groot flater om te begaan. Sjoe. Nee, ek stem heeltemal saam met jou. Jana, baie dankie vir jou tyd vanoggend. Dit was Jana Marks wat by ons aangesluit het vir die koerant en media bespreking. Kom ons gaan groot.